just the load on my soul. Hemelse Vader, baie dankie dat ons andermaal weer op 'n Woensdag aand bymekaar kan wees. Baie dankie dat ons die voorreg het om die deure te kon oopsluit. Baie dankie dat ons die voorreg het van die waarheid van u woord in ons eie taal. Dankie dat ons mekaar het. Dankie dat ons u Heilige Gees het wat ons leer en lei in die waarheid. Baie dankie Here vir u wonderlike woord. En ons vra dat u deur u woord en deur u Gees tot ons hart vanaand sal spreek en dat ons met die nodige ontzag sal luister en Here met die nodige gewilligheid ons sal onderwerp aan u woord deur te gaan doen wat u van ons vra. Dierbare Here, ons eer u dat u nie met ons moedeloos raak nie. Ek het hierdie week gelees daar uit 2 Timoteus 2:13 waar u vir ons sê alles ons ontrou God bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. En daarom dank ons u Here dat u nie soos ons is nie, dat u nie 'n mens is nie. Dat u nie impulsief optree en volgens die gevoel Here ons positief of negatief hanteer nie, maar dat u vir ons sê dat die goeie werk in u wat u in ons begin het, u sal volëindig. En dit beteken nie ons het die vrypas om te doen wat ons wil nie. U sê ons moet ons liggame kastei en 'n diensbaar maak aan u. U sê Here ons moet ons eie heil uitwerk met vrees en bewing, want dit is u wat in ons werk om te wil sowel as om te werk na u welbehae. Paulus sê ons kan ons liggame nie stel tot beskikking van die sonde om die sonde te dien nie. Ons weet dit, ons verstaan dit. Maar Here, die kere wanneer ons faal, dankie dat u nie ons net van u aangesig wegwerp soos 'n verwerplike kleed nie. Dankie dat u ons nie, Here, een kant skuif en vir ons sê ek wil niks meer met julle te doen hê nie. Maar dat u ons bly trek met koorde van liefde. In Romeine 8:31 tot 39 is my so besonder. Wanneer u sê, wie sal ons skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here vir ons is nie. En dan kom Paulus en hy sê, daar is niks in die hemel of op aarde wat ons van u liefde kan skei nie. En daarvoor dank ons u en daarvoor eer ons u. Nou vra ons Here dat u vir ons ook verder sal onderrig uit u woord. Here, dat ons werklik met wysheid sal lewe in hierdie krom en verdraaide geslag. Help ons om te bid vir andere. Help ons om mekaar se laste te dra en so die wet van Christus te vervul. Help ons, Here, om skynende ligte te wees in die donker wêreld. Help ons, dat ons nie so met onsself besig sal wees, ons vergeet, Here, dat ons eindelijk hier is, om sout van die aarde en lig vir die wêreld te wees nie. Help vir ons, Here, om altyd u voor oë te hou, die leidsman en die volleinder van ons geloof. Leer ons om met dankbare harte te leef. Leer ons, Here, om te weet, dat vir hulle wat God lief het, werk alles ten goede mee. En terwyl ons, Here, so leer by u voete, en terwyl u ons onderrig uit u woord, Here, gee vir ons die groot genade, om werklik soos wat ons daar in Nehemia lees, te weet dat die blydskap in die Here, dit is ons beskutting. Ons loof en ons prys u naam, dat ons hierdie dinge kan vra met die begeerte nou is. Here, leer ons sodat ons kan luister, en vind 'n gewillige en ontvanklike hart, sodat die saad van die woord vrug kan dra tot eer van u naam. Amen. Dis julle. Is jy reg, Jenel? Jenel is reg, sê gaf ons laasweek sy versie opsê. Is daarom net 3 versies, is vir jou ons nie baie moeilik nie. Sien jy die kans nie? Ek dink sy ken hom, sy skaam. Ok, wees daar wat miskien verlede week se vers vir ons gaan probeer opsê. Ok, Fransie gaan probeer, dis die belangrikste, ons gaan probeer. Dat is jy sommer ekstra vers bygeleer. Ok.
Daar is hy, baie dankie, 100%, ons het net vers 3, sit ek in die heiligdom aanskou, so dat ek die sterkte en die heerlijkheid kan sien, maar sy het die extra vers geleer, so die een kan leer mekaar, het baie goed, is baie wonderlik, kyk die belangrikheid is, en ek het vir jy ook gesê, ons begin het so, die begin van die jaar met die vers, het gaan nie oor om dit 100% elke keer op te sê nie, maar met die leer van die woord, begin hier een sekere waarheid in jou hart, ek wil amper sê gevestig word, en in hierdie week ook, ek het so ou blauw lerkie, met so A5 papierkie, wat ek die verse uitskryf, en dan maak ek sekere prentjies by, en ek teken, dat ek het kan onthou, en hierdie was vir my hierdie week so aangrypend, Heere, U is my God, U soek ek, weet my vlees smag na U, en ek dors na U, en die beginsel wat net heeltyd uitkom, is dit wat ons elke dag uitspreek, Heere, meer as water, vir een dorstige siel, en meer as kos vir een hongerige mens, vraag na u, dat u u self meer en meer aan my hart sal kom openbaar. Nou, ons is bezig met die tweede deel van ons Bybelstudie vir die jaar, belangrike verse wat kinders van die Here moet leer, ken, verstaan, en ons het gepraat oor die woord van die Here was die eerste gedeelte gewees, die belangrikheid van Godse woord, ons het vir u gesê, die betrouwbaarheid van Godse woord is die betrouwbaarheid van God self, daarom is het belangrik, en ek wil vir u sê, u moet toch nie dink dat elke kind van God Godse woord as belangrik ag nie, of beleidende Christen nie. Baie mense neem aanstoot, as ek so sterk oor die woord van die Here praat, en baie kinders van die Here dink dat die Here praat nog met ons op ander maniere, en deur ander mense, deur ander stemme, en deur ander openbaringe en drome, en ek wil vir u sê, kyk, mense sal gauw achterkom, dat ek nie beskikbaar is vir baie ander opties, as net die optie van die Bybel nie. Wat anders is meer betrouwbaar, as die Bybel self? Nie is my woord, is so betrouwbaar soos Godse woord nie. Daarom poog ek maar net om vir u te probeer verduidelik, wat Godse woord sê. Nou, laas ek het ons begin met die gedagte oor, om God beter te leer ken, want soos ons God beter leer ken, so leer ons self ken, en besef ons hoe afhankelijk ons werkelijk van die Here is. Nou, vanavond gaan ons bykie na Jeremia 9 vers 23 en 24 kyk. So, Janelle, volgende gaan ek jou redig vra, ne? Ok, Jeremia 9, 23 en 24. Ons gaan vanavond bykie kyk na die woord wat sê, so sê die Here, met ander woorde, Here verbondsgod, hoofletter H-E-R-E, so sê die Here, laat die wyse om nie beroem op sy wysheid nie. En laat die sterke om nie beroem op sy sterkte nie, laat die ryke om nie beroem op sy rykdom nie, maar laat hy wat wil roem, om hierop beroem, dat hy verstaan en my ken, dat ek die Here is wat goedertierenheid, reg en geregtigheid op die aarde doen, want in die dinge het ek 'n behaag, spreek die Here, Here. Nou dit klink na mondvol, nee, en as een mens hierdie versie lees, dan denk jy by jouself, hoe op die aarde gaan ek in een week hierdie geweldige klomp gedagtes in my kop kry, en hoe gaan ek dit kan memoriseer? Dit is eintlik maklik, eenvoudig, vat het stikkie vir stikkie. Jare terug toe vraag iemand my, sal jy een beest by jouself kan opeet? Toe sê ek, jy sê mal, hy sê ek sal kan, hy sê ek het om stuik vir stuik. En toe begin ek die beginsel verstaan wat die ou vir my wil sê, as jy vir my sê, hier is een bees, jy moet hom opeet, sal ek vir jy sê, mal, hoe kan ek hier die hele bees opeet? Sny hom op in steaks, sny hom op in porties wat jy kan eet, en sê hulle moet die verse wat jy leer. Begin hom en deel hom op in stikkie vir stikkie, en memoriseer die eerste gedeelte. Jy sal jou verbaas, binnen 5 minute, het jy die A gedeelte van vers 23 gememoriseer, en denk jy by jyself, maar, dis nie so moeilik, jy gaan somme bee ook vat nou. En as jy oor het vir binnen 5 of 10 minuut het jy die een vers gememoriseer, en deur dan om elke week, ach elke dag in die week deur te kyk na hom, gebeurde dat jy dan sekere gedeeltes by mekaar sit, en so dan die vers memoriseer. Nou, vanaand se gedeelte gaan juist oor die gedagte, dat ons leef in een tyd waar mense nogal in hulle self roem. Stem jy saam? Wees die centerpunt van Godse skepping op die oomblik, volgens die mens van die 21ste eeuw. Die mens het nie een gedagte aan God nie. Waarom denk jy is al soveel mense wat glo aan die evolusie leer? Want God kan nie skape nie,
Ons is mense eintlik wat oor jare verbeter in ons die proses van vooruitgaan. Want hulle sê ons is nou maar half nou hierdie kersie op die koek van die proses van evolusie. Nou wil ek nie weet hoe gaan dit lyk as ons nou bietjie verder evolueer nie, nê? Want as ons die kersie op die koek is en ons is so boos in ons wese, wil ek nie weet wat gaan kom na ons nie. Maar die beginsel is net om God uit sy skepping te skuif en die mens prominent te maak, reken ons dat alles eindelijk half van niks afkom nie en dat het oor jare gekom het tot waar het vandag kom, waar ons as die center van Godse skepping geloof en geprys moet word. Daarom roem mense van die môre tot die aand. Ek het hier op my notas geskryf, gaan kyk maar na die deursnee mens wat praat, gaan kyk na die deursnee tydskrif, die flieks wat gemaak word, YouTube video's, sportsterre waarmee onderhoude gevoer word, die meerderheid praat oor hulle self, oor wat hulle bereik het, oor wie hulle is, en die meeste besef nie dat hulle maar eindelijk net 'n asemteug is nie. Dat ons maar 'n damp is wat nou verskyn en môre verdwyn. U sien, die vraag wat ons vanaand moet vra is, waarin roem ons, as ons bely, ons behoort aan die Here? U sien, mense oor die jare en oor die eeue, sê die Bybel, roem in hulle grootheid. Hulle roem in hulle self. Hulle roem in hulle prestasies. En ek wil vir u sê, 'n mens kom dit al hoe meer agter. Ek het vir u so tyd terug vertel van 'n gemeente wat nou Bybelstudiegroepe het. Maar daar is 'n Bybelstudiegroep vir dokters en daar is 'n Bybelstudiegroep vir geleerde mense en dan die ouens wat nou bietjie dommer is in hulle oë mag nie deel vorm van hulle Bybelstudiegroep nie. Hoekom nie? Want hulle is nie intellektueel op die vlak waar hulle is nie. En terwyl ek hierdie boodskap voorberei, ek daaraan gedink, ons het baie agting vandag vir die mediese dokters, die mediese personeel. 'N dokter is vir ons soos 'n hierdie geleerde ou en ons moet tog net, maar die motorwerktuigkundige, ons kyk amper so half af na hom toe asof hy minder belangrik is in ons samelewing. En dan kyk ons na die ou wat ons swartsakke kom wegvat, dan dink ons by onsself, what a idiot. Weet, dis ook miskien al wat hy in die lewe kan doen. Laat ek jou vandag vertel, hulle al drie is nodig om hierdie land aan die gang te hou. Die dokter is nie belangrik nie, hy is miskien meer geleerd, maar hy is nie belangriker as die ou wat my kar moet regmaak nie, want het jy al gesien as 'n kardioloog begin werk aan 'n engine? Wie van u het al die kar gevat na hom toe? En wie van u as jy hartprobleem het, gaan na die motorwerktuigkundige toe? Die punt wat ek vir u vanaand probeer maak is, ons is so vol van onsself, as ons in 'n vakgebied bietjie vooruitgang toon en so bietjie geleerdheid het, dan spog ons met onsself en ons roem en ons eer onsself en ons praat van onsself en ons adverteer onsself, terwyl ons eintlik maar niks is nie. En die beginsel wat ek vanaand vir u wil deurgee is, dat ons op 'n punt moet kom waar ons moet weer besef wie ons is. In die eerste plek sal sit wat die wêreldling mee sit, deur te roem in wat ons is, of wat ons bereik het, of wat ons het nie. Nou die Bybel begin, soos die wêreld begin redeneer, en wanneer ons soos die wêreld begin dink, en soos die wêreld begin doen, dan verloor ons ons Godgegewe taak en roeping op aarde, want luister wat sê Exodus 28 vers 3, jy moet ook spreek met almal wat kunsvaardig is, wat ek met die gees van wysheid vervul het, dat hulle vir haar Aaron klere maak om hom te heilig, dat hy vir my die priesteramp kan bedien. Wat sê die Bybel hierso? Almal wat kunsvaardig is, ek het hulle met die gees van wysheid vervul. Exodus 31 vers 1, verder het die Here met Moses gespreek en gesê, kyk, ek het Besaliel, die seun van Iri, die seun van Hur, van die stam van Juda, by sy naam geroep, en ek het hom vervul met die gees van God, met wysheid en verstand en kennis en bekwaamheid vir allerhande werk. Wat wil ek vanaand vir u sê? Die wêreld verstaan nie, dat selfs hulle bekwaamheid en die feit dat hulle bevoeg is, en dat hulle op 'n sekere vakgebied uitstyg, is iets wat God in hulle harte gewerk het.
Die dokter is nie 'n dokter omdat hy so slim is van geboorte af nie. Dis omdat God vir hom hierdie bekwaamheid, hierdie kennis, hierdie verstand, hierdie insig gee en luister, die Here gaan van hom rekenskap eis. En dis dieselfde wanneer dit kom by kinders van die Here. Ek wil vir u sê, ek hoor nou die dag 'n predikant sê, jy weet, die feit dat die Here my seën in my gemeente is omdat ek A, B en C doen. Die feit dat dit goed gaan is omdat ek bekwaam is en bevoeg is. En ek het in myself daaroor gedink, is dit nie juist waarteen die Here ons wil waarsku nie. Want luister vriende, van die slimste van mense en van hulle wat die meeste kennis al opgedoen het, is dikwels van die verwerplikste voor die Here self. Hoekom? Want hulle gee nie eer aan hom nie. As die Here jou bekwaamheid en jou bevoegdheid en jou met wysheid en insig bekragtig om sy werk te kan doen, om in 'n bepaalde vakgebied uit te styg, dan moet jy so eer aan hom bring dat mense onmiddellik kan sien. Dit gaan nie oor jou nie, maar dit gaan oor die God wat jy dien en die God wat jy verheerlik. Daarom kom Dawid, laas ek het ons gesien, hy sê, Here, ek smag na u. Dawid het besef, al is hy koning in Israel, al is hy die man na God se hart, mense moet nie Dawid sien nie, maar die God van Dawid leer ken. Daarom is Dawid se begeerte altyd gewees, Here, kom, vervul die dors in my siel, sodat ek meer van u kan openbaar. Vanaand se vers is presies dieselfde. Here, al het ek uitgestyg bo my tydgenote wat kennis en wysheid en verstand en insig aanbetref, gee my 'n nederige hart om te besef, dis u goedheid en u guns wat my deel is en my deel was en my deel tot in ewigheid toe sal bly. Het ons 'n verantwoordelikheid? Ek dink so. Moet ons onsself in God se woord verdiep? Ek meen so. Moet ons in ons vakrigting onsself bekwaam deur tyd in te sit om verder te leer en miskien beter te verstaan? Ja, maar op die einde van die dag moet God die eer kry, sodat ander God deur my lewe en deur dit wat ek doen kan leer ken. Ons het onlangs met 'n persoon gepraat wat in sy vakgebied redelik vinnige vooruitgang getoon het. En by die werk toe hy nou die pos kry en hy word eintlik half aangestel as 'n junior bestuurder, was almal nou baie bly en opgewonde en sy woorde was maar eenvoudig gewees: ek gee aan God die eer wat my in staat gestel het om tot hier toe te kom. Wat wil ek vanaand vir u sê? As u vanaand 'n kind van God is en u praat heeltyd oor uself en oor wat u bereik het en wat u miskien in hierdie lewe vermag het, wil ek vanaand vir jou vra, stop daarmee. Bely jou hoogmoed voor die Here en vra, Here, help my dat ek nooit sal roem in my wysheid nie. Die tweede ene, wat sê die Bybel vir ons? En laat die sterke hom nie beroem op sy sterkte nie. Nou, baie interessant as ek het so 'n bietjie gaan navorsing doen oor hierdie vers. As ons kyk na die deursnee atleet in ons tyd, waaroor praat hulle? Hulle praat oor hulle self. Dit gaan maar soos die ouens wat slim is. Ek wil vir u sê, as jy vandag 'n 100 meter atleet is in hierdie wêreld met 'n Olimpiese rekord, is jy soos 'n god in hierdie wêreld, stem jy saam? Mense het teen hulle mure plakkate van jou, mense praat van jou, elke program met een of ander iets oor jou te sê, hulle maak van jou hierdie absolute ikoon. En ek wil met vir u sê, dat ons sterkte en ons krag is besig om te kwyn. En daarom moet kinders van die Here 'n gesindheid hê van, al bereik ek op tydelike gebied, wat die fisiese aanbetref, die hoogste sport, dan kry God die eer daarvoor. Ek vra baie keer die vraag, waar is Muhammad Ali? Onthou jy hom? Fly like a butterfly, sting like a bee. Die laaste paar jare van sy lewe het hy nie eens geweet hy is hierso nie. Toe lei hulle hom rond aan die hand. Hy het nie geweet hy is meer op aarde nie. Waar is die gladiators? Onthou jy die gladiators wat die Christene
vermoor het. Hulle was van die sterkste mense van daardie tyd, bekwaam in hulle vegkuns. Hulle het mense doodgemaak by die strepe. Waar is hulle vandag? Die Here sê, moenie roem in jou krag nie. Jy almal onthou die onlangse Mike Tyson, waar is hy vandag? Hy is nie meer veel werd nie. Oud, afgeleef. Wat probeer ek vanavond vir u sê? Ons as Christen, as kinders van die Here, ons moet nie spog oor wat ons bereik het deur ons fisiese krag, ons vermoëns nie. Want die Bybel sê vir ons, as ons roem, moet ons nie roem in ons wysheid nie, ons moet nie roem in ons krag nie. Hoor wat sê Deuteronomium 8 vers 11. Ek lees net vir u. Neem jou in acht dat jy die Here jou God nie vergeet deur sy gebooie en sy verordeninge en sy insettinge wat ek jou vandag beveel nie te hou nie. Sodat jy nie miskien eet en versadig word nie en mooi huise bou en bewoon en jou beeste en jou kleinvee vermeerder en jou silwer en jou goud vermeerder, ja alles wat jy het vermeerder en in jou hart dan om verhef dat jy die Here jou God vergeet wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het, wat jou deur die groot en vreselike woestyn gelei het, deur giftige slange en skerpioene in 'n dors land sonder water, wat vir jou water uit die klipharde rots laat kom het, wat jou uit die woestyn manna laat eet het, wat jou vaders nie geken het nie, om jou te verootmoedig en jou te beproef, om uiteindelik aan jou goed te doen. En jy in jou hart dink, my krag en my sterkte het dit vir my verwerwe. Maar dink aan die Here jou God, dat het hy is wat jou krag gee, om rykdom te verwerwe, dat hy sy verbond kan bevestig, wat hy in jou vaders met 'n eed beloof het, soos dit vandag is. Het hierdie beginsel al verander? Die feit dat die Here vir ons fisiese krag gee, om in die môre op te staan, om ons werk te doen. As jy 'n professionele atleet is, dat God jou die vermoë gee om jou liggaam so te ontwikkel dat jy hierdie sport kan doen tot eer van sy naam. As jy deur jou werk rykdom verwerf, moet nie op 'n punt kom om te sê dis ek, dis my sterkte en dis my krag nie. So tyd terug met 'n man gepraat, hy sê vir my, man luister, as jy hard werk, sal jy suksesvol wees. Toe sê ek vir hom, is dit so? Ek sien na baie harde werkers toe vat wat vandag baie arm is, wat geweldig bekwaam en bevoeg is, en wat sy krag, fisies sy krag gebruik en inspan, om sy dagtaak te verrig, maar hy kry nie veel daaruit nie. Wat probeer ek vanavond vir u sê? As ons vanavond deur fisiese krag iets bereik het, moenie roem daarin nie. Dank God as die gewer van alle goeie gawes. Die seëgedagte skakel baie nou hierin. Laat die ryke hom nie beroem op sy rykdom nie. So is drie goed. Die wyse moet hom nie beroem op sy wysheid nie. Die sterke moet hom nie beroem op sy sterkte of sy fisiese krag nie. En die ryke moet hom nie beroem op sy rykdom nie. Hoekom nie? Die Bybel sê rykdom is soos 'n voël wat wegvlieg. Nou ek weet nie of jy al gesien het, as jy so aangestap kom na 'n boom toe met 'n paar voëls in. Jy kom na by die boom en jy trap daar op 'n takkie wat breek. Wat gebeur met die voëls? Hulle skarrel en ewe skielik vlieg hulle, en as jy so kyk, is die boom leeg. Die Here sê, dis hoe rykdom is. Hoor wat sê 1 Timoteus 6, 17. Beveel die rykes in die teenwoordige wêreld om nie hoogmoedig te wees nie, en ook nie al hoop te stel op die onsekerheid van die rykdom nie, maar op die lewende God wat ons alles ryklik verleen om te geniet. Dat hulle goed moet doen, en ryk wees in goeie werke, vrygewig mededeelsaam, en vir hulle skat weglê, 'n goeie fondament vir die toekoms, sodat hulle die ewige lewe kan verwerf. Jare terug onthou ek 'n predikant van ons kerk, vertel daarin sy gemeente, waar hy was, nou uit ligte vliegtuie gevlieg, die predikant self, en hy was, lyk my, in opleiding gewees daarvoor, en hy sê, hy het by die bepaalde lughawe aangekom, en met die ou begin gesels, en die ou was nogal heel verwaand in wat hy besit het. Hy het vir hom gesê, luister, dis wat ek besit, dis die besigheid wat ek het, daai is myne, daai behoort aan my. En die predikant vertel ons, hy het na die ou geluister en hom uitgeluister. Hy sê, het was nie baie weke daarna nie, toe daar die ou
deur 'n paar verkeerde besluite alles verloor. Alles. Soveel so dat die gemeente op 'n stadium aan hierdie familie barmhartigheidsdiens moes gelewer het. Wat probeer ek vir u sê? As jy vanaand 'n kind van God is en jy het baie, moenie op jou baie hoop nie. Dank God en bid om vir wysheid vir die toekoms. Jy sien die probleem wat ons mee sit is, en dis waarant ook vanavond wil beer. Kinders van die Here het soos die wêreld begin dink, praat en doen. Kinders van die Here roem so oor hulle prestasies en wat hulle bereik het en wat hulle is en hoe hulle uitstyg in hulle samelewing, het hulle vergeet dat dit die Here is wat wysheid gee. Dis die Here wat fisiese krag gee en is die Here wat rykdom gee. Luister, dis nie jou vermoë nie. Jy kan miskien vanaand dink, maar as ek nie hard gewerk het nie, sou ek nie dit gekry het of verwerf het wat ek het nie. En in 'n mate is dit waar, maar dit kom nog alles van die Here af. Ek wil vir u sê, jong mense het siek geword en jong mense het hulle werke verloor. En met hierdie briljante verstand wat hulle gehad het, is hulle vandag in 'n rolstoel en word deur 'n pa en 'n ma geonderhou soos 'n babietjie. Dis hoe vinnig jy van hero na zero kan gaan. Wat probeer ek vanaand vir u sê? Ons as kinders van die Here moet 'n heel ander gesindheid hê, dat ons nie soos die wêreld roem in wat ons bereik het nie. So tyd terug het die ring gevra, toe hulle in die gemeente was, hoe gaan dit hierin benou in die gemeente? Toe sê ek vir hulle, gaan vir julle drie antwoorde gee. Ek sê die ou wat baie van my hou, gaan sê dit gaan fantasties. Die ou wat niks van my hou nie, gaan sê hierdie plek is besig om toe te maak. En die derde ou gaan sê ek gee nie om nie, ek is net hierso. Ek sê wat se antwoord wil julle hê? U sien die probleem is net, ons verkoop onsself nie. Want dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor ons Here Jesus Christus. En of jy nou in die werksplek is, en of jy nou 'n fisiese werk doen of 'n atleet is of miskien uitgestyg het bo jou tydgenoot en of jy nou 'n ryk man of 'n ryk vrou is, gee jy eer aan die Here? Dis die vraag wat ek vanaand vir jou vra. Want jy en ek sal kom en gaan. Ek het gister vir iemand gesê in 'n beradingssessie wat ons gesit het, hoe sê ek, mense kom en mense gaan, maar die evangelie van die Here sal bly voortlewe. Nou sê die Bybel vir ons, vers 24, maar laat hy wat wil roem, hom hierop beroem, dat hy verstaan en my ken, dat ek die Here is wat goedertieren is, reg en geregtigheid op die aarde doen, want in die dinge het ek 'n behaag, spreek die Here. Is dit nie vir u pragtig nie? Is dit nie vir u besonder nie? Want u sien, nou kom die profeet Jeremia by die kruks van die saak uit. Onthou die volk Israel was arrogant. Die volk Israel het alles verwerf deur God se goedheid en hulle het op 'n stadium begin afgode dien en gesê, dis ons krag en ons vermoë dat ons verwerf het wat ons verwerf het. En ek wil nie vandag baie oor Suid-Afrika praat nie, maar ek dink dis ons probleem ook gewees. Dat die Here ons verneder het tot op hierdie punt waar ons letterlik elke dag van ons lewe sien hoe bedelaars van ons eie kleer meer word. Waarom? Omdat ons vir baie jare gedink het, dis ons vermoë, dis ons verstand, dis ons dinge wat hierdie goed verwerf het. Ons in onsself begin roem. Ek wil nie veralgemeen nie, maar ons het hierdie gesindheid begin agterkom in ons land baie jare terug. En ek wil vir u sê, op die oomblik is ons op ons knieë. Ons is op die oomblik besig om na God te roep, om tog vir ons genadig te wees. So kom ons gee vir iets waaroor u kan roem. En hierdie roem is nie 'n roem soos om te spog, soos wat die eerste drie vir ons wil kom deurgee, waar ek die fokuspunt is, en my wysheid, en my sterkte, en my rykdom die fokuspunt is nie. Maar hier val die fokus en beweeg dit na die Here self. En wie van u het nou al die boek 1 Korintiërs deurgewerk? 'N paar keer dink ek, nê? En die Here kom baie duidelik hier in die boek 1 Korintiërs. En hy sê vir ons, waar bly die wyse, vers 20? Waar bly die skrifgeleerde? Waar die redetwister van hierdie eeu? Het God nie die wysheid van hierdie wêreld dwaas gemaak nie? Want aangesien in die wysheid van
God die wêreld deur die wysheid van God nie geken het nie, het dit God behaag om deur die dwaasheid van die prediking die wat glo te red. Die Jode vra teken, die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is, 'n struikelblok vir die Jode en 'n dwaasheid vir die Grieke. Maar vir die wat geroep is, Jode sowel as Grieke, Christus, die krag van God en die wysheid van God. Nou kom die Bybel in vers 25 en hy sê, want wat dwaas is by God is wyser as die mense, en wat swak is by God is sterker as die mense. Let op julle roeping, broeders. Julle is nie baie wyse na die vlees nie, nie baie magtig is nie, nie baie edel is nie. Maar wat dwaas is by die wêreld het God uitverkies om die wyse te beskaam, en wat swak is by die wêreld het God uitverkies om wat sterk is te beskaam. Wat onedel is by die wêreld, wat verag is, het God uitverkies, en wat niks is nie, om wat iets is tot niet te maak, sodat geen vlees voor hom sou roem nie. Vers 20 en of 30 en 31 is belangrik. Maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het wysheid uit God en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Daarom soos geskrywe is, die wat roem moet in die Here roem. U sien die hele beginsel vanaand kom hierop neer. Ons wat vanaand gered is, ons het vanaand gewas is in die bloed van die lam, ons wat uit die duisternis na die wonderbare lig van God gebring is, ons besef dat dit niks moet ons uit te waai nie. Dit was nie dat die Here in tyd afgekyk het en gesien het, o, hierdie Gerard Bekes gaan 'n wonderlike man wees. O, en Tannie Ansie gaan 'n wonderlike vrou wees. En Johan, hy gaan eendag help met die klank in hierdie kerk. En daarom gaan ek genade aan hulle bewys, en daarom kan hulle in hulle self roem vir die res van hulle lewe nie. Die teenoorgestelde is waar. Ons was kinders van God se toren. Sy oordeel het oor ons gebroei. En hier kom God in Christus deur die evangelie en hy red ons. En in wie roem ons vandag? In hom. Daarom sê Dawid, Here, U is my God. U wil ek beter leer ken. Nie myself nie, ek wil nie alles om myself laat sentreer nie. Here, ek is besig om uit hierdie wêreld te beweeg, maar mag ek iets van U nalaat deur my lewe en deur my leefwyse. Ek moet vanaand vir u sê, moet tog nie dink dat Christene dommetjies is nie. Want dis wat baie mense sê hierdie vers beteken. Hulle is eintlik maar onintellektueel, hulle is emosionele, onstabiele mense. Hulle is onseker van die lewe, hulle is onseker van die pad en die dag van môre. Hulle gryp na elke grashalmpie en al gryp hulle na goed soos evangelie en Jesus in die hemel en al hierdie goedjies. Ons verskoon hulle, hulle is maar emosioneel onstabiel, ons sal hulle oorsien. Ek wil vir u sê, van die slimste mense oor al die eeue was wedergebore kinders van die Here. Dink u die goddeloses het universiteite op die been gebring? Hulle het die universiteite gekaap. Dis wat hulle gedoen het. Hulle is so klomp kapers. Hy werk nie vir die kar nie, maar hy druk 'n geweer in ou se gesig en hy steel hulle karre. Dis wat die wêreldling kom doen het. Omdat die wêreldsisteme lief is vir sonde en die regerders later boosaards was en geword het en vandag is, het hulle die universiteite kom kaap wat Christene begin het. Vroeger jare het jy nie gehoor van evolusie nie. Jy het nie gehoor van sielkunde nie. Jy het nie gehoor van mense wat die godheid van Jesus bevraagteken het nie. Want in universiteite was die slimste van slim mense, mense wat besef het voor God is hulle dom. Want hy is die alwyse wat wysheid gee en bekwaam maak. Gaan lees die geskiedenis, moet tog nie alles glo wat vir u gegee word vandag, dat die goddelose so briljant en slim is nie. Hulle roem in hulle arrogantie, en ongelukkig is baie Christene besig om napraters van die wêreld te word. As ons vanaand roem, dan roem ons in die Here, want luister, wedergeboorte begin nie of vind nie plaas wanneer jy alles in jou kop uitgepluis het en gesê het, o ja, nou verstaan ek en nou sal ek God 'n kans gee nie. Dis hy wat jou verstand open om die dwaasheid van die prediking te glo, dat die koning van die konings in die oë van mense na 'n wêreld toe kom en deur sy mense gekruisig word om redding te bring. Die wêreld sê, dis stupid, dis dwaas. Hoe kan ons so iets glo? Ons soek 'n hero, ons soek 'n superman, ons soek 'n man
wat kom en hy kom en hy onderwerp die wêreldregerings aan hom. Nou moenie lank, jy hoef nie meer lank te wag as jy daai idee het nie. Dit sal kom. Hierdie lam wat geslag is, is die leeu van Juda, wat sal kom regeer. In die interim tyd, sê die Here, het hy hierdie evangelie kom gee, sodat ons die sal roem en sê, dis ons goeie idee gewees, om 'n God vir onsself uit te dink, wat vir ons sin maak, sodat ons enig in sy heerlikheid kan kom. Hy het ons juist kom wys, dat hy ons absoluut na hierdie vlak afbring waar hy vir ons die evangelie kom gee, wat in die oë van die wêreld nie sin maak nie. Want u sien, in die evangelie is ons nie die heroes nie. Christus is. Want die Bybel sê, nauweliks sal iemand of beswaarlik sal iemand sy lewe vir sy vriend gee. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons rebelle was. Die wêreld sê weg met so evangelie. Ons soek nie so evangelie nie. Daarom wil ek vanavond vir jou sê, as jy wil roem, vergeet van jouself. Begin roem oor hierdie God van die Bybel. Hoe jy oor hom kan begin roem, as jy hom ken, as jou verlosser en saligmaker, en hier gaan my wekker af, kan jy glo. Dis die pille wat ek moet drink. Ek bring nooit my wekker saam nie, of my horlosie, ag my foon nie, en vanavond moes ek hom nou saambring, want ek het bietjie berading gehad voor die tyd, en dit wat nou gebeur het. So ek vra verskoning, my pil is nie hier nie, so ek kan nie aangaan nie julle. So alles wat ek van nou af sê, kan julle nie teen my hou nie, ne? Ja, ek maak dit 'n grap. Ok. So die hele beginsel wat ek net vir u wil sê en wat vir u wil leer vanaand is, dat wanneer ons die Here Jesus Christus deur ken as verlosser en saligmaker, dan begin Johannes 3:30 'n werklikheid in ons lewe word. En wat staan daar? Hy moet meer word en ek minder. Luister na mense se gesprek en jy sal baie gou agterkom of hulle die Here liefhet en die Here dien as hulle vir half uur oor hulle self praat. En die Here se voetnota van hulle gesprek, soos die meeste TV-predikers vandag, klomp slagspreuke en klomp motiveringspraatjies praat, maak en Jesus 'n voetnota maak en aan die einde van hulle motiveringspraatjie sê, bid hierdie gebed agter my aan en word jy ook deel van hierdie koninkryk, is mense wat nie die Bybelse God ken nie. Hulle is nog die wat roem in hulle wysheid. Hulle roem nog in hulle sterkte en hulle roem in hulle rykdom. Maar dis 'n roem wat God verag. Hy sê ons roem in hierdie God en ek gaan nou vir u bietjie sê, ons gaan bietjie daaroor praat. Oor waaroor ons kan roem. U sien vriende, al kennis en al wysheid en insig wat waardevol sal wees aan die einde van my en jou aardse bestaan, is dat ons moeite gedoen het om die Here deur sy woord te leer ken. Ek het nog nooit 'n ou op sy sterfbed hoor praat oor 'n groot projek wat hy afgehandel het toe hy 38 of 40 was. Dit is nie meer vir hom belangrik nie. Ek het nog nooit gehoor van 'n man op sy sterfbed wat vir almal vertel het toe hy 23 was, het hy 200 kg gebenchpress nie. Dis nou op jou bors lê dan of jou rug lê dan stoot jy nou die gewig op. Ek het nog nooit gehoor van iemand op sy sterfbed wat praat oor sy bankbalans nie. Wanneer die doodsangs jou deel word, is die vraag vanaand, ken jy hom en ken hy jou? Jy sien, mense mors hulle tyd, omdat hulle so gefokus is op die hier en die nou. Jy moet so 'n bietjie die geskiedenis gaan lees. Ek gaan vir een of twee voorbeelde noem en dan gaan ons 'n paar gedagtes hanteer en sluit ons af. Maar baie jare terug was daar 'n man met die naam van Eric Little. Het jy al gehoor van hom? Eric Little was 'n atleet gewees en 'n baie goeie atleet. En op 'n stadium toe hy aan die Olimpiese Spele moes deelneem, was sy item op 'n Sondag gewees. En hy het gesê, ek gaan nie in hierdie kompetisie deelneem op 'n Sondag nie. Hy het van Skotland afgekom. Langs toe die kort te maak, hy was 'n 100 meter atleet gewees, die beste van die bestes. Hy wou nie deelneem op hierdie Sondag nie. En hy kon nie aan die Olimpiese Spele deelneem nie.
En net so 'n paar weke voor hierdie Olimpiese spele begin het, toe sê hulle van maar ons kan jou inkry in die 200 meter. Maar dit sal op 'n maandag wees. Hy sê is reg, ek sal inskryf. Nou die geskiedenis is daar. Eric Little wen die 200 meter goue medalje op die Olimpiese spele. Hy kom terug in Skotland omdat hulle baie patrioties is en mense lief vir hulle atlete en hulle hemel hom op en weet wat doen hy? Hulle dog toe hy gaan nou 'n tipe van 'n opleidingssentrum stig en hy gaan mense begin leer om te hardloop en allerhande uithou vermoë en allerhande goeders. Wat sê hy vir hulle? Ek gaan sendingveld. Ek gaan nou vir God werk. En hy's dood dink ek op 57 jarige ouderdom. Wat probeer ek vir u sê? City Stad, het jy al gehoor van City Stad? City Stad was een van die Engelse elftal wat cricket gespeel het. Skatryk mense. Hy het die wêreld aan sy voete gehad en sy broer raak siek en hy sit by sy broer se siekbed. En hy sien die absolute onvermoë van sy broer wat besig is om te sterwe. City Stad erf daai jare in ons geld getal sê miljoene rande. Wat doen hy? Gee alles prys. Gaan werk voltyds vir die Here. Wat wil ek hier vanaand sê? As ons roem, roem ons in die Here. Hoekom? Want ons besef alles wat op aarde is, gaan verbygaan. Sê ek almal moet sendelinge gaan word? Sê ek almal moet vir die Here gaan werk? Dis nie wat ek sê nie. Maar wat ek vir u sê is, wat God vir jou op aarde gee, die tyd, die ure, die geld en alles tot jou beskikking, gebruik dit om hom te verheerlik, sodat mense kan sien aan wie jy behoort. Dat jy kan roem in die een wat vir jou goed is. Ek het onlangs vir mense gesê, kinders van die Here, reken dat die Here ons skuldenaar geword het, terwyl ons eindelijk hom ons lewe skuld. Dit is belangrik dat ons die Here sal leer ken, want hoe meer jy die Here leer ken, hoe meer kom jy achter hoe min beteken hierdie dinge op aarde. Hoe verbygaande dit is, hoe nikseggend dit is. Die deursnee prediker sê vir jou, as jy 'n kind van die Here is, en as die Here vir jou lief is, sal jy suksesvol wees. Jy sal gewild wees. Alles sal vir jou uitwerk. Die Bybel sê vir ons net die teenoorgestelde. As jy die Here ken, sal jy besef dat hierdie kennis jou minder maak, sodat hy meer kan word. Kom, ek gaan vir jou 'n paar gedagtes gee wat die Bybel vir ons hier sê. Die Here sê, laat hy wat wil roem om hierop roem, dat hy verstaan en my ken. Ons het nou klaar daarby uitgekom. Ken jy die Here as verlosser en saligmaker en ken hy jou? Hierdie kennis is nie iets wat ek uitdink of 'n God wat ek vir myself skep nie, maar iets wat die Heilige Gees deur die waarheid van die woord in my hart lewend maak. Ek besef ek is 'n sondaar, ek kom tot bekering en ek dien die Here. Maar verder sê die Bybel, dat jy die Here ken dat hy ook goedertierend is. Hierdie woordjie goedertierend dui op sy goedheid oor ons lewe. Wie van ons verdien vanaand om hier te sit? Wie van ons verdien vanaand God se goedheid oor ons lewe? Waarom moet ons roem? Die Bybel sê, die Here se reg en geregtigheid wat op aarde doen. Ek het hier neergeskryf, in hom is geen ongeregtigheid nie, en toch sien ons dat hy sy geregtigheid na hierdie aarde stuur, in die feit dat sy seun Jesus Christus vir ons kom leer vanuit die woord. Dit is die weg, wandel daarop. Reg en geregtigheid, die waarheid, die evangelie. Wat is my so interessant ook hierdie Bybelstudie gedoen het die week? Die Here se geregtigheid word die kind van God sin by wedergeboorte. En luister, van daar af is dit 'n lewenslange ontdekkingsreis. Wat is reg en wat is verkeerd? Ek moet vir u sê, kinders van die Here het nodig om in hierdie geregtigheid van Christus, waarin hulle gehul is, geklee is, wat by wedergeboorte begin, te groei sodat ons kan leer om hierdie God beter te leer ken. Verder sê die Bybel, dat hierdie God is ook 'n God wat genadig is. Hy is genadig en barmhartig. Wat beteken genade? Hy gee vir ons nie wat ons verdien nie. Hy is genadig en barmhartig. Die Bybel sê vir ons, hy is liefdevol.
gaan doen 'n studie van die woord. Hy is vol deernis. Esegiel 33 vers 11, onthou u wat die Here vir sy volk Israel sê, bekeer julle, waarom wil julle sterwe? Daar is deernis in sy hart. Ken u dit? Leer u dit? Leer u dit vir ander mense? Hy is 'n God wat vergewe, Jesaja 30 vers 18. Hy berei vir ons 'n woning voor, Johannes 14 vers 1 en 2. Hy beloof ons dat niks ons sal skei van sy liefde nie. Wat wil ek vanaand vir u sê, waarin moet ons roem? Ons moet roem in hom. As ons praat, moet ons praat oor hom. Ken ons hom, sodat ons genoeg kan praat oor hom. Raak ons gesprek stil na 'n paar minute, omdat ons uitgepraat is, oor die Here aan wie ons behoort. Vriende, ek wil nie klippe gooi vanaand, of vanaand miskien u swartgallig huis toe stuur nie. Maar ek is in baie gesprekke betrokke. En baie mense praat baie entoesiasties, vir baie lank, oor baie dinge. Maar as dit kom by die Here, as dit kom by die Here, is hulle woorde min, en hulle gesprekke kort. Waarom? Want ons ken hom nie. En dis nie 'n beskuldiging wat ek vanaand uitslinger nie. Ek sê dit vanaand met hartseer in my hart. Ons ken hom nie, want ons pyns nie in die aand oor hom nie. Hy sê ons bepynsing die hele dag, soos Dawid sê nie. Ons roem nie in sy grootheid en in sy almag nie, want ons ken hom nie, soos die woord van God om ons aan ons openbaar nie. Wanneer laas het u en ek 'n studie gaan maak oor wie hierdie God is? En hoe het ons dit al in ons daaglikse gesprekke geïmplementeer, dat mense kan hoor wanneer ons praat? Dit gaan nie oor Gerard Bekes nie. Dit gaan nie oor Tannie Annabel of oor Jannie of oor wie ook al nie. Dit gaan oor die God aan wie ons behoort. Hoor wat sê die Here in Matteus 11:28. Hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Hoor nou hierso. Neem my juk op julle en leer van my. Onthou jy van Martha en Maria? Lazarus het 2 sissies. Martha, skarrel. Maria, sit. Martha sê, hoor gou, gee u nie om dat ek alles moet doen en hierdie suster vir my sit en niks doen nie. Wat is Jesus se opsomming van die situasie? Sy het die beste deel gekies. Die Here sê nie daardeur jy moet lui wees nie. Maar wat sê die Here? Eenvoudig, Maria het begin leer van hom, dat hy sagmoedig en nederig van hart is. En die Bybel sê, hoor gou, en jy sal rus vind vir jou siel. Waar kom rus vir ons siele vandaan? 'N oorgawe wat ek 20 jaar terug gemaak het? 'N gebed wat ek saam met 'n geestelike werker gebid het? Een of ander ervaring of belewenis? Nee. Rus in my siel, hierdie diep vermoeide siel van my vind rus, wanneer ek aan die voete van Jesus sit en vanuit sy woord leer, dat hy die een is waaroor alles gaan. U sien, die hele gedagte met Martha en Maria, wat vir my aangrypend was, is dat Maria besef het, die dag toe sy Christus ontmoet, het sy daar die skat gevind, waarvan die Bybel praat. Onthou u die skat? Die man het 'n land geploeg, hy die skat gekry, alles gaan verkoop en hy die land gekoop om die skat te verkry. Eenvoudig verwysend na Christus, die evangelie. Die oomblik wanneer ons by Christus uitkom, luister, hy sien nog uit iets wat ons by ons resume byvoeg nie. Hy word ons lewe. Ek wil vir u vanaand sê, asseblief as u nie saamstem nie, sê vir my. Maar die meeste soek 'n dag en 'n datum dat hulle nie hel toe moet gaan nie. Maar hulle ken nie Jesus nie. Gaan praat met baie gryskoppe, mense wat al jare die pad stap, en dan vraai vir hulle, oom tannie, wat weet jy van Jesus? Hulle sal 'n paar woordjies met jou praat, dan kom praat hulle weer, het jy gesien wat het hierdie klomp nou weer gedoen? En daai Oekraïne, ek weet nie wat daar gaan gebeur nie. En die petrolprys, ek hoor, gaan R40 toe gaan.
Hoe kies om die petrolprys R40 toe gaan? Ry minder en lees jou Bybel meer. Dat jy die God van die Bybel beter kan leer ken. Ek is nie onsympathiek nie, vriende. Die Here sê, laat hy wat wil roem om hierop beroem, dat hy verstaan en my ken. Dat ek die Here is wat goedertierend is. Reg en geregtigheid op die aarde doen, wat in die dinge het ek behaag, spreek die Here. Waarom is ons so benoud? Want ons dink God het sy greep verloor. Ons sê dit nie hoor, ons is ook nou nie stupid nie. Ons sal daarom nie sê, jy weet, ek dink die duivel is besig om nou oor te vat. Ons verstaan nie God se soewereiniteit nie. Ons sê maklik in SMS boodskapies, ek het al paar van hulle gekry. Niks val uit mekaar nie, alles val in plek. Het jy dit al gestuur? Glooi jy dit? Glooi jy dit? Want dis wat het gebeur. Alles val in plek. Maar as jy en ek het glo, gaan ons gesprekke vol wees daarvan. Dat hierdie God besig is om alles reg te skuif vir hierdie finale oordeel waar hy in geregtigheid sal oordeel. Ek wil vanavond vir u sê en ek gaan nou afsluit. Kom na my toe, sê die Bybel, en leer van my, want dan het jy iets om in te roem, dat jy hierdie God ken. Was my so kosbaar, die vrou by die put van Samaria, Johannes 4, hier op my notas geskryf, wat gebeur? Hierdie vrou sit daar by die put, of Jesus sit by die put, hierdie vrou kom maar aan, op 'n ongereelde tyd van die dag, Jesus sê vir haar, geef my water, sy sê vir hom, hoe is dit dat u wat 'n Jood is, vir my wat 'n Samaritaan is, vra vir water, en die Here sê, as jy weet wie met jou praat, sal jy vra vir die water van die lewe. Het u gelees aan die einde van Johannes 4? Sy gaan haal daai klomp Samaritaan uit die stad en sê, kom hierso, kom hierso, kom hierso. Ek het iemand ontmoet, ek moet julle, kom hierso man, hou op met julle ander goed besig wees, ek wil julle vertel van hom. En wat sê die Bybel later? Hulle het nie later geglo oor die getuienis van die vrou self nie, maar omdat hulle Jesus gehoor het. Hoekom wil die wêreld nie van Jesus hoor nie? Want ons praat net soos hulle. Ons praat oor alles wat hulle oor praat. Ons spog oor ons wysheid, ons rykdom, ons sterkte, ons krag. Luister. Luister. Nie meer lank van nou af nie gaan daar 'n grafsteen in 'n begrafplaas staan. Met jou naam, jou dag en jou datum op. Maar ek hoop daar gaan iets wees wat nagelaat word van jou roem in die Here. En dat jou grafsteen sal getuig dat jy geroem het in die feit dat jy hom ken. My pa se begraf of my pa se graf staan hierdie woorde. Efesiërs 1:7. In hom het ons die verlossing deur sy bloed. Die vergifnis van ons misdade. Hoor gou? Na die rykdom van sy genade. Gerard is nie 'n kind van die Here, omdat ek wonderlik goed was. Ek is uit genade gered, omdat hy uit die rykdom van sy genade en sy barmhartigheid, sy liefde oor my gestort het, sodat ek oor hom sal praat, nie oor myself nie. So tyd terug het 'n kerk 'n predikant gekry, wat vir ons moes kom vertel het, hoe groei 'n mens se gemeente? Want hy was geweldig suksesvol. Ek het so geluister toe hy praat, en toe dink myself, besing die lof van Kosie saam. Ook engele bring hom eer. Is dit so? Man, Paulus is dood, Petrus is dood, Spurgeon is dood, Gerard Beek is gaan sterwe. Die evangelie van Christus sal bly voortlewe. Daarom moenie roem in jouself wat jy bereik of dink jy het bereik, of wat jy het of dink jy het nie. Johannes 5:39. Jesus sê vir hierdie fariseers, julle ondersoek die skrif omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het. En dit is die wat van my getuig en julle wil nie na my toe kom om die lewe te hê nie. As jy vanaand Christus as 'n ek wil amper die woord gebruik, 'n polis uitgeneem het om jou van die verderf te red, bely jou boosheid voor God. En kom by hom uit, die liefling van jou en my siel, wat hy veronderstel is om te wees. Die hartseer woorde van Johannes 1:10, hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en die wêreld het hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom, en sy eie mens het hom nie aangeneem nie.
Waarom lees ek vir hierdie vers ten slotte? Kerktoring staan benou nie vol. En die meeste kerke wil Christus nie ken nie. Ons soek hom nie. Ons wil nie oor hom praat nie. Ons wil hom nie in ons lewens hê nie. Want ons het die duisternis liewer as die lig. Daarom praat ons oor onsself. Ons praat oor ons rykdom, ons sterkte, ons wysheid. As jy vanaand aan die Here behoort, wil ek jou oproep om klaar te kry met jouself. En ek moet klaar kry met myself. En kom ons begin met 'n intensiewe studie oor hierdie Here Jesus. Ons leer hom ken soos die Bybel hom aan ons openbaar. En as ons praat, dat ons oor hom sal praat. En ek dink hoe meer ons oor hom praat, sal Johannes 12:32 in vervulling kom. As ons hom verhoog, sal hy mense na homself toe trek. Dis my naanse gedagte. Ek hoop u verstaan die hart van Jeremia en die hart van hierdie boodskap. Daar is net een oor wie ons kan roem, is oor hierdie Christus, wat sy lewe vir ons kom gee, en wat ons in stand hou deur die krag van sy gees. Enig iemand wat ietsie wil sê, miskien onthou ek praat nie alles wat 'n mens kan praat daaroor nie, hier is maar om u so bietjie net aan te help en op te wek en op te roep om verdere studie te gaan doen. Maar ek wil hê u en ek moet vanaand dink, wees prominent in my lewe. Dink oor jou gesprekke, waaroor gaan jou en my gesprekke? En die antwoord sal ons bring by die punt, roem ons werklik in die Here, soos ons veronderstel is om te doen. Enig iemand wat iets wil sê? Niemand nie. Dan gaan ons 'n paar minute gee vir gebed, daar is nog so 'n paar minute oor, soos die Here vir u lei, bid, as u klaar gebid het, gaan ek net 'n gebed doen, en dan gaan ons afsluit. Hemelse Vader, ons dankie dat ons kan roem in die feit dat u ons genadig en barmhartig was, dat u vanuit die luisterryke hemel na hierdie goddelose wêreld gekom het, Vader, om vir ons u liefde te openbaar in u seun Jesus Christus,
Dankie dat Christus mens kon word het. Dankie dat hy u aan ons kon verklaar het. En dankie dat die Heilige Gees getuig aangaande hierdie verlossingswerk. En dat ons vanaand, Hemelvader, die voorreg het om na u te nader deur ons ewige Hoëpriester Jesus Christus. Dankie vir die Heilige Gees wat in ons harte bly uitroep, Abba Vader. En ek wil vanaand vra, vergewe ook vir my en vergewe ons dat ons oor baie goed praat. En dat ons gesprekke oor baie dinge gaan, maar dat ons baie keer die belangrikste persoon, wat deel van ons lewe in gesprekke moet wees, Here, een kant skuif en amper half as 'n voetnota gebruik, so aan die einde van ons gesprek, om net so ietsie van u of oor u te sê. Here, u is nie 'n goedkoop gebruiksproduk of 'n artikel wat ons kan uitdeel en kan gebruik en oor u praat wanneer ons so goed dink nie. Paulus sê dat Christus sy lewe is. Ons burgerskap is nou in die hemele, van waar ons verwag ons verlosser en saligmaker Jesus Christus. En daarom vra ek, soos daar reeds gebid is, dat ons, Here, ywerige studente van u woord sal wees. U sê, kom en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En ons wil vra, Here, gee ons 'n leergierige gees, 'n hart wat werklik verstaan wat u woord sê oor u self. Dat ons u woord nie sal gebruik om net elke keer te kyk hoe praat u woord oor my situasie nie. Maar om te kyk wat sê God se woord oor homself in my situasie. En hoe hy homself kan verheerlik daarin. Help vir ons Here om werklik u te kan ken in die krag van u opstanding. Terwyl ons aan u beeld geryk word. Vergewe ons as ons roem in ons wysheid, so asof dit uit ons selfheid is. Vergewe ons as ons roem in ons sterkte, asof ons krag iets is wat ons kan, Here, uit ons self bewerk. Vergewe as ons roem in ons rykdom, so asof ons iets op aarde het wat blywend is, wat ons besit, wat ons kan sê is ons. Mag ons roem in die Here, ons krag, ons sterkte en ons besalm. Mag ons roem in u goedertierenheid, in u genade, in u liefde. Here, in die feit dat u vir ons 'n plek gaan voorberei. Mag ons roem in u persoon, in u karakter, in u vergifnis, in u wonderlike, wonderlike persoon. En mag ons daardeur, Here, ander na u toe trek, sodat u weer geëer kan word, deur u koninkryk wat uitgebrei word, in siele wat gered word. Ons bid dit in u naam en ons bid dit met danksegginge. Amen. Daar sê, wil jy 'n lied saam sing om jy af te sluit? Daar sê, 'n definitiewe ja, en ek kan nie daai ja nou net oorsien nie. So kom ons sing 'n lied.